Goeiemôre, dis lekker om weer te gesels hier uit die woord uit, met die lig uit die skrif. Kyk ons nou vandag na wat Jeremia vir ons sê, wat die Here vir ons sê in die boek van Jeremia 29, daar die eerste paar verse van daardie hoofstuk. En wat moet ons doen in moeilike omstandighede? Nou ja, dit sluit baie nou aan by die COVID omstandighede waarin ons is, dit sluit nou aan by die werk wat problematies is, maar het sluit ook aan by ander storms van die lewe, soos huwelike wat zwaar kry, soos familie wat oorsee gaan, soos moet ek emigreer of nie. So kom ons kyk vanmiddag, wat sê die Here in Jeremia 29, wat moet ons doen in die tussentyd? Dit is waaroor ons vandag bietjie verder gaan dink. Goeiemôre allemaal. Ja, dis lekker om weer te praat. Uit die skrif uit en die lig van die skrif op ons praatjies te laat val. En ons wil sien, wat sê die skrif oor hierdie kom en gang van die lewe? Besluit neem, nee, ons is nou nog hier en ons wil gaan. Of daar is so baie keer in die lewe tussen twee pole. As ek nou maar in die COVID situasie dink ook, nee. Ons is hier in 'n in limbo, soos ons sê. Nee, ons is in 'n wagtyd. Wat maak ons nou in die wagtyd? Dis maar so die tema waarby ek wil aansluit. Dit is my so interessant dat mens hierdie selfde tipe van tendens in die Bybel ook sien. En ek gaan nou net daar kom. Maar ek wil sê, ons is so baie keer in ons lewe in tussentyd. En wat het tussentye is daar, nee? Jy weet, ek wil sê, het is in klein en groot, soos jy tiener is. Jy is nie kind nie, jy is nie groot mens nie. Wat moet jy doen in die tyd? Wat moet jy doen met die tyd? Het is in student wees en werk. Nee, daar is baie keer, jy weet, vir alles hou nou, bykie nagraad studeer, ons raak nou groot, maar jy werk nog nie. En is dit net limbo tyd? Is dit net wagtyd? Of wat se tyd is dit? En ja, kry ons riglyne in die skrif oor sulke tussentye. Daar's baie tussentyd situasies. Soos byvoorbeeld in die huwelik, nê, en veral as die huwelik begin sleg gaan en iemand wil skei, nê, ek wil amper sê die tussentyd tussen 'n perfekte huwelik en egskeiding. Dis 'n moeilike tyd. Wat maak hou en hoe tree jy op teenoor jou maat, jou huweliksmaat, met wie jy nie meer wil saamlewe nie. En daardie klein tydjie waar jy die besluite moet neem, is regtig 'n tussentyd. En die skrif gee vir ons baie mooi riglyne, wat moet ons maak oor hierdie tussentyd. Maar ek dink 'n tussentyd wat nou op hierdie oomblik natuurlik wêreldwyd en ook in Suid-Afrika baie sterk is, is hierdie COVID-tyd waar ons wag. Ek weet nie altyd waarvoor wag ons nie, maar ons wag dat die wêreld moet verander. Ons wag om gesond te word. Ons wag tussen siek wees en gesond wees. Ons wag tussen COVID en normaal. En wat moet ons nou in die tussentyd doen? Moet ons voluit aangaan of moet ons maar 'n bietjie rustiger wees? Die klasdinge. Verlede keer het ek gepraat oor om te bly of om te emigreer. En dit is ook 'n tyd, so baie mense sê, ja, maar dit gaan so sleg in die land en met my, en ek het nie werk nie, miskien kan ek werk kry oor see, en wat doen ek dan? En as ek daar aan die kant aankom, hoe moet ek optree? En ek is amper in 'n wagtyd ook, selfs al kom ek in die ander land aan, want nou is ek 'n vreemdeling in die ander land, en wat doen ek? Ja, en die hele kwestie van om ingeperk te wees en vry te wees. Dis alles tussentye en ons moet vir onsself kan presie raad gee of raad kry hoe ons optree in hierdie tye. Nou, ek wens ek kon my skerm vir almal wys, maar ek het hier 'n prentjie op die oomblik van pa. 'n Pa wat sy of 'n drukkie van sy seentjie kry, met ander woorde hy gee seker ook maar sy seun die druk. En die seun is jonk, hy is, ek wil amper sê, tussen laerskool en hoërskool, dis ook 'n tussentyd, en wat moet die pa doen? Hoe moet die pa optree? Hoe, dis Vadersdag, en hoe tree ons, moet ons as vaders optree?
met kinders wat nog niet klein, wat niet meer goed, niet meer klein is nie en nog niet groot is nie. En die thema wat ik nou genoem het is, hulle vrede is julle vrede. En dit is, begin nou baie mooi van toepassing raak hier, want as ek as vader vir my kinders vrede kan gee, maar ek is ouer, vir my kinders vrede kan gee, gaan ek ook vrede hê. En dit is belangrijk, dit is die concept wat ek wil duidelijk maak. Maar ek het ook hier een volgende skyfie oor, huwelik wat bezig is om op te breek, of een verhouding wat bezig op te breek. En ek wil sê, as ons in die opbreek van een verhouding vrede kan gee, gaan ons ook vrede kry. So, hulle vrede is ook julle vrede, haar vrede is jou vrede, sy vrede is jou vrede. Want as ons sleg optree teenoor die ander een, dan gaan ons ook slegte reaksie kry na ons toe. En dan, as ons in 'n vreemde stad is, nou ons voel God het ons so half, die mense sal sê, God het ons weggegooi, God het ons in 'n situasie ingegooi wat nie baie lekker is nie. Hier is ons in COVID en wat moet ons maak in die situasie? Maar die stuk wat ek graag wil hê ons moet lees is in Jeremia 29. Die eerste paar versies, Jeremia 29, die eerste paar versies. En daar gaan dit interessant oor 'n brief wat Jeremia skryf aan die mense wat in daar die vreemde stad in ballingskap weggevoer is, in Babylon. En wat moet hulle nou maak as hulle nou in hierdie vreemde stad is? Hulle is nou deur daar die vreemde koning weggevoer as oorlogsbuit na 'n vreemde stad toe. En baie van hulle is mismoedig en hulle weet nie wat om te doen nie. En God sê vir hulle, maar dit gaan lank vat, dit is nie sommer so gou ding hier nie. En dan wat moet hulle dan doen? So kom ons lees dan saam uit Jeremia 29. Ek wil eintlik van vers 1 tot 7 lees, maar so bietjie lank, so gaan dit sny. En ons gaan net Jeremia 29 vers 1 lees en dan 4 tot 7. Ja, dit is so interessant, as mens hier na die Afrikaans 83 vertaling kyk van vers 4, dan staat die, so sê ek die Here die Almachtige. So wie praat, is die Here die Almachtige. Die God van Israel, wat sê vir die ballinge? Wat sê vir die ballinge? Hy sê, vir die, al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het. Nee. So hier sê God vir hulle, dis ek wat julle in die moeilike situasie geplaas het. Hy sê, maar ek het vir hulle raad. Hy sê, bou vir julle huise. Nou word, hierdie swaar kry tyd waarin julle nou is, gaan nie gauw verby gaan nie. Dit is net baie interessant, hy sê vir hulle, bou vir julle huise en bewoon dit. Let tuine aan en eet die opbrengs daarvan. So dit gaan 'n tydjie vat, miskien amper 'n jaar, nee, want hulle moet plant en hulle moet eet daarvan. Dan sê hulle, sê hy vir hulle, trou en bring kinders in die wêreld. Maar dis nie al nie, hy sê, en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. So dit gaan 'n paar geslagte lank wees, wat God vir hierdie Israeliete sê, gaan julle swaar kry. En julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. En dan vers 7, bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. Ja, baie interessant. Kom ek lees dit ook dan in die Afrikaans 2020. Ek gaan so bietjie spring oor die versies, ek lees vers 1. Dit is die woorde van die brief wat die profeet Jeremia uit Jerusalem gestuur het na die res van die oudstes aan ballingskap en na die priesters, profete en die hele volk wat Nebukadneser uit Jerusalem in ballingskap weggevoer het. So sê die Here, dis vers 4. So sê die Here, Heerser oor alle magte, die God van Israel, aan al die ballinge wat ek uit Jerusalem na Babel in ballingskap weggevoer het. En dan spring ek na vers 7 toe, wat sê hy vir hulle? Vers 7. Bevorder die voorspoed van die stad waarin ek julle in ballingskap laat gaan het, en bid tot die Here van die stad, want in sy voorspoed is daar voorspoed vir julle. Ja, dit is baie interessant, nee? En sy voorspoed is daar voorspoed vir julle.
So, ek gaan dan net nog een vertaling lees, en die ou vertaling, die 53 vertaling. Ek lees vers 4. So sê die Heere van die leerskare, die God van Israel, aan die ballinge wat ek uit Jerusalem na Babel in ballingskap weggevoer het. Bou huise en woon en plant tuine aan en eet die vrugte daarvan. Neem vrouwe en verwek seuns en dogters en neem vir julle seuns en gee vir julle dogters aan, neem vrouwe vir julle seuns en gee dogters aan julle mans, dat hulle seuns en dogters baar en vermenigvuldig daar en moenie verminder nie. Vers 7, en soek die vrede van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het en bid daarvoor tot die Here, want in die vrede daarvan sal julle vrede hê. En dit is die boodskap dan vir die marag. Ja, en soek die vrede van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. En is dit nie 'n baie moeilike opdrag nie? Ons trek parallelle en ons sê, maar die Here sê vir daai mense, julle is nou in 'n swaar situasie. Maak die beste daarvan. Sorg dat dit goed gaan. Bring vrede, lewe in vrede, doen vrede, gee vrede en kry vrede. En ek dink, dit is miskien wat ons ook in hierdie ballingskap, in hierdie COVID-tyd ook moet doen. Ons is al so moeg vir die COVID. Ons is al so uitgeput. Ons is al so deurdrink van moegheid en bekommernis partykeer oor die COVID wat om ons is. En die Here sê, moenie net wag nie. Moenie lewe in limbo nie. Plant, kry kos, gaan aan, trou, gaan voort, maar bevestig die vrede van die plek waar jy is. As jy bid vir die Here van hierdie plek waar jy is, sal die Here vrede gee, sal die Here voorspoed gee in die plek waar jy is ook. Miskien persoonlik, ek het vanoggend so'n mooie boodskap geluister, wat gegaan het oor die storms van die lewe. En die storms natuurlijk is soos die storm daar buiten, wat ons tref, maar ons het ook interne storms. En ek dink, ons het interne storms in hierdie COVID-tijd. En ons is soos vreemdelinge in ons eie land. Ons het miskien interne storms met hierdie landse toestand waarin ons is, die toestand van die land. En ons moet bid vir dit land. Romeine 13 sê dit toch ook. Maar dit het die Heere al in Jeremia 29 gesê. Bid vir daar die stad waarin jy is. Of jy nou van daar die omstandighede hou of nie. Want as daar voorspoed is, gaan dit daar ook voorspoed vir jou is. As daar vrede is, gaan daar ook vrede vir jou wees. As dit goed gaan daar, gaan dit ook goed gaan met jou. Want as dit sleg gaan, dan gaan dit sleg gaan met jou ook. Dit is net een logische, praktische stukje raad wat die Heere God gegee het. Maar dit dra ook geestelike waarde, dit dra ook emotionele waarde. Dat as ons in vrede lewe in die omstandighede waar ons nou is, en vir ander vrede gee, gaan ons ook vrede kry. En ons gaan die hele situasie baie. Sien u dat het Vadersdag is, denk ek, moet ons uitleg en sê, die vader is gewoonlik verantwoordelik vir die huis. Die vader is gewoonlik verantwoordelik dat daar kos op die tafel is. En ek dink dit is vir die vaders ongelooflik moeilik in die tyd, dat daar nie kos op die tafel is nie, want hy het sy werk verloor of sy salaris is gesny. En regtig, ek wil amper sê, ons moet vir die vrede van hierdie vaders bid, dat hulle kan vrede hê, en weet, dis nie hulle wat skuldig is nie, dis nie hulle skuld, dat sulke dinge gebeur nie, maar dit is die toestand van die wêreld waar ons is, wat dit gebring het. Maar jy as vader, as jy nog sterk en gezond is, en kan werk met in vrede, wees tevrede met dit wat jy het, en bring vrede aan jou gesin, aan jou vrou, aan jou kinders, aan jou collega's,
dat die ander kan weet, ten spijt van die lang tijd waarin ons is, dat Godse vrede ook hier in die tijd kan wees. Nou, is my so interessant, ek onthou jare gelede het ek een keer, toe mense ook begin bid het oor een of ander krisis in ons land, toe lees ek in die boek Rigters, en ek sien, toe die mense sê, ja, maar die Israëlite het gebid, en die Rigters, God het een rigter gestuur, en hulle is verlos, en God het een rigter gestuur, en hulle is weer verlos. En as mens mooi gaan lees in die rigterstyd, dan staan daar, en hierdie swaarkry het 18 jaar lang geduur, en hulle het gebid, en God het uitkomst gestuur. En dit het 21 jaar of 25 jaar op daar's plek wat het self staan, en dit was 40 jaar wat hulle swaar gekry het, en toe het God de rigter gestuur. En hier sê ons ook hier in Jeremia 29, God sê vir hulle, julle kan maar trou, en julle kinders kan selfs trou, solank gaan julle in hierdie swaarkry wees. Nou, vriende, ek wil sê, ons is in die wêreld, en ons is in ons land, maar 2 jaar in die swaarkry tyd. Miskien moet ons nog baie meer leer. Ek weet nie wat die wil van die Here met al die dinge is nie. En dis nie vir ons lekker nie. Maar wat ek wel weet is, die Here sê hier in Jeremia 29 vers 7, as ons vrede bring, gaan ons ook vrede kry. En miskien moet dit ons boodskap dan vir onsself en vir ander wees in die swaarkry tyd. Ja. Ja, dit is so, as ek dan kan afsluit en wil sê, in die week wat kom, nou ja, ek gee ook al huiswerk in die week wat kom, in die week wat kom, lewe in vrede met jou mense om jou. Dit is baie keer van die moeilikste omstandighede, as jy swaar kry en as jy gestres is en as jy die druk geweldig voel, is dit moeilik om met jou huismense in vrede te lewe. Maar lewe in vrede met jou geliefde. Regtig, jou geliefde, hy is die een wat jou in besonder dra. Lewe in vrede met jou naaste, nou daarmee bedoel ek dan al die ander mense met wie jy dagelijks contact hee. Maar ek wil ook sê, lewe in vrede met jou land. En ek dink, ek weet dit is baie moeilik, om in vrede te lewe met ons eie land. Ons voel soos vreemdelinge, ons voel soos daardie ballinge in ons eie land. Maar God het gesê, selfs van hulle wat letterlijk uit hulle land uitgevat is, lewe in vrede met jou land, met jou stad waarin jy is, waarin ek jou geplaas het, sê God. En dit is een moeilike opdrag. Maar Willem, ek dink een baie belangrike ding is, lewe in vrede met jouself. Dit is tot jou eie voordeel, want as ons nie in vrede met onsself is nie, gaan ons nie gezond wees nie, gaan ons nie gezond word nie, gaan ons nie emotioneel sterk wees nie, gaan ons geloof nie kan groei en sterk word nie. En noem die geloof dan, dan wil ek sê, lewe in vrede met jou God. En om met God in vrede te lewe, is nie om altyd te sê, ja God, reg God, mooi so, alles reg nie, maar het is ook op die keer om bykie te beklei met God. Baie keer sê, Heere God, ek kan dit nie meer vat nie. My vriend is omtrent dood, en die ander vriende is al reeds oorlede. En ek is bang vir die siekte vir myself. Heere, hoekom is dit so? En ek dink, as ons daar gekom het, dat ons in vrede met God wil lewe, deur met hom te stoei, tot ons vrede gekry het, dan sal ons regtig ook vrede kan gee vir ander en vrede kan ontvang ook, soos God vir die ballinge daar gesê het in Jeremia 29. Ja, ek weet nie of allemaal dieselfde verstaan het van wat ek nou gaan sê nie, maar en vir myself het ek het so geformuleer om te sê, hierdie liewe Jesus geloof, om altyd te sê, Jesus is liefde, Jesus is vrede, Jesus is goed, Jesus wil altyd die beste vir jou hê, Jesus wil net hê, dit moet goed gaan. Dit is vir my kinderlike geloof, in die sin van, een kind wat nog nie die lewe in die oog gestaar het. Ons moet God hê met wie ons kan praat soos met 'n vriend. En met my vriend stoei ek baie keer bietjie, met my vriend praat ek baie keer hard, met my vriend praat ek baie keer en sê, ek stem nie saam nie.
maar moet mijn vriend makkelijk weer vrede op jou het. En ik wil hê, ons moet van de lieve Jesus geloof gaan, na God is mijn vriend geloof. Baie dankie, en maak vrede, gee vrede, en kry vrede in die swaar tyd waarin ons nou lewe. Dankie.